Goeiedag liefdes, dit is my groot voorreg om die woord van die Here aan julle te mag bedien, so op 'n Sondagoggend. Die gedeelte wat ons gaan lees kom uit die brief aan die Filippense. Ons gaan lees Filippense 4 vanaf vers 1 tot aan die einde van vers 9. Kom ons lees saam uit die woord van die Here. Daarom my broers, moet julle vas staan en getrou bly aan die Here. Ek het julle baie lief en verlang na julle. Julle is my blydskap en my kroon. Ek vermaan vir die Odia en ek vermaan vir Sintige om eensgesind te wees in die Here. Ja, ek vra jou ook getroue medewerker, wees hierdie vroue behulpsaam. Hulle het saam met my die stryd gevoer in diens van die evangelie, net soos Clemens ook en my ander medewerkers wie se name in die boek van die lewe staan. Wees altyd bly in die Here, ek herhaal, wees bly. Wees inskikkelik teenoor alle mense. Die Here is naby. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Verder broers, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, watter deeg of lofwaardige saak daar ook al mag wees, daarop moet julle julle gedagtes rig. En wat julle van my geleer het en ontvang het en gehoor en gesien het, dit moet julle doen en God wat vrede gee sal by julle wees. Ons teksvers is vers 4. Wees altyd bly in die Here, ek herhaal, wees bly. Geliefdes, toe Paulus hierdie brief van die Filippense geskryf het, was daar donker wolke wat oor sy lewe gehang het. Hy was alreeds 'n ou man en die einde van sy lewe was naby. Sy gesondheid, weet ons, het ingegee in 2 Korintiërs 12 vers 7 klaai oor 'n doring in sy vlees. Nou volgens geleerdes was dit die een of ander siekte waaraan hy gely het, moontlik blindheid, selfs ook iets soos epilepsie is nie uitgesluit nie. Ons weet ook dat Paulus op hierdie stadium van sy lewe eensaam was. Hy skryf aan Timoteus in sy tweede brief hoofstuk 4 vers 16, dan noem hy dat tydens sy eerste hofverskyning niemand hom bygestaan het nie, maar dat almal hom versaak het. Boonop alles was Paulus ook 'n gevangene. Hy was in 'n Romeinse tronksel en daar het hy gewag vir sy doodsvonnis om voltrek te word, deeglik bewus dat dit bloot net 'n kwessie van tyd was voordat hy sou sterf. Teen hierdie agtergrond sal ons verwag dat hierdie sombere en neerdrukkende omstandighede in sy brief neerslag sou vind en in sy woorde weerspieël sou word. Maar geliefdes, dit is geensins wat die geval is nie. Die teendeel is waar, want hierdie brief staan in die teken van blydskap. In die korte bestek van slegs 4 hoofstukke lees ons 2 woorde, blydskap en verbly, nie minder nie as 15 keer. Dit blyk ook uit ons teksvers, wees altyd bly in die Here, ek herhaal, wees bly. Nou geliefdes, hier het ons 'n baie duidelike opdrag tot blydskap. Paulus sê, wees bly. Die werkwoord in die Griekse taal staan in die imperatiewe vorm. Dit is om te sê dat hy dit gee as 'n bevel of 'n opdrag. Dit is dus nie sommer net 'n kwessie van julle kan maar bly wees of julle mag maar bly wees of dalk is dit 'n goeie idee as julle bly is nie. Nee, dit is 'n duidelike, ondubbelsinnige opdrag. Julle moet bly wees. Die herhaling van die opdrag in ons teksvers pleit vir die groot dringendheid daarvan. Nou ontstaan die vraag egter, waarom gee Paulus hierdie opdrag aan die Filippense?
En waarom gee hy hierdie opdrag met soveel erns ook aan jou en my? Nou geliefdes, daar is drie redes hiervoor. Die eerste rede is omdat blydskap die wens van God vir al sy kinders is. Soos enige regsinnige ouer graag sy kind gelukkig en bly wil sien, so en soveel te meer is dit die welbehaag van ons liefdevolle hemelse Vader om sy kinders gelukkig en bly te sien. Daarom spreek Christus in sy hoëpriesterlike gebed die wens uit dat sy disippels sy blydskap, hoor mooi, in al sy volheid in hulle kan hê. Dit is die doelwit wat uit al die dade van God herlei kan word. Daarom weet ons het hy sy seun na 'n verlore wêreld gestuur sodat elkeen wat in hom redding en saligheid vind, sy pad met blydskap verder mag reis. Daarom is ook die Heilige Gees aan die kerk gegee sodat gelowiges vreugde as vrug van die Gees mag ervaar. Dit lees ons in Galasiërs 5 vers 22. Kyk maar net na die bekeringsverhale van mense in die Nuwe Testament en jy sal sien hoe dat blydskap as 'n reël die resultaat daarvan is. Elke keer in Handelinge, as ons lees dat iemand tot bekering gekom het, dan lees ons van die blydskap en die vreugde wat hulle beleef het. Dit is 'n reël. Geliefdes, die Here het geen behaag in die dood of die smart van die sondaar nie. Dit lees ons in Esegiël 33 vers 11. Vandaar God se genadige handelinge met die mens. Vandaar ook sy opdrag by monde van Paulus, wees bly. Daar's 'n tweede rede hoekom ons as Christene gelukkig en bly behoort te wees. En dit is omdat blydskap in die lewe van die Christen 'n kragtige getuienis teenoor sy naaste is. As Christene is ons die draers van die evangelie. Dit is die goeie nuus van Christus. En daarom kan ons nie anderster as om blydskap en vreugde te vergestalt in ons alledaagse lewe nie. Hoe ongeloofwaardig sal ons boodskap nie wees as ons kwaad en bedruk deur die lewe moes gaan nie. Stel u self voor, die kerk sê ons dra die goeie nuus, die evangelie van Jesus Christus, en dit is goeie nuus want ons sê dit is die lewe, die ewige lewe, maar dan loop ons bedruk en kwaad deur hierdie lewe rond. Van die begin af was blydskap en vreugde 'n prominente eienskap van die kerk. Hoor wat staan in Handelinge 2 vers 46 en 47. Hulle het almal elke dag getrou by die tempel bymekaar gekom, van huis tot huis die gesamentlike maaltyd gehou, hulle kos met blydskap en in alle eenvoud geëet en God geprys. Dit is hoe die vroeë kerk gelyk het. Dit is hoe die eerste gemeente gefunksioneer het. Dit was hulle hoof eienskap. En wat was die gevolg hiervan? Vers 47, die hele volk was hulle goedgesind en die Here het elke dag mense wat gered word by die gemeente gevoeg. Geliefdes, dit is bekend dat Nero, die wrede Romeinse keiser, terwyl hy gesit en kyk het hoe die Christen martelare deur wilde diere verskeer is, meermale gesê het, o, ek haat die Christene, want hulle is altyd so bly. Geliefdes, die blydskap wat die kerk dra, dit is 'n kragtige getuienis teenoor hierdie wêreld. Die blydskap wat die Christen in sy hart of in haar hart ronddra, dit is die gepredikte evangelie sonder woorde. En daarom eis God dit van gelowiges. Daar is 'n derde rede hoekom ons bly en vreugdevol behoort te wees. En dit is omdat blydskap
in ons persoonlike lewe soveel beteken. Na die ballingskap het die Leviete, die Israeliete in die wet van die Here onderrig. En by die aanhoor van die wet van God was die volk so diep aangegryp dat die hele volk begin huil het. Ons lees daarvan in Nehemia 8 vers 10. Maar toe het Nehemia die volk toegespreek en gesê, hierdie dag word gewy aan die Here, julle God. Moenie treurig wees nie, moenie huil nie, moenie bedroef wees nie. As julle die Here met blydskap dien, sal hy julle beskerm. Die ou vertaling sê dit bietjie anders, want die blydskap in die Here, dit is julle beskutting. Nou dit wat Nehemia gesê het, is so diepgaande, geliefdes, met die groot en die moeilike verantwoordelikhede wat die lewe op ons lê, op die dag van beproeving, tydens die uur van lyding en smart, ja, selfs wanneer ons dood in die gesig staar, dan is blydskap inderdaad ons beskutting. Hoor hoe echo Paulus dit in die gedeelte wat ons gelees het, Filippense 4, hoor wat sê in 4 vers 7, en die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Met die oog op wat die toekoms dalk nog vir sy lesers sou inhou, gee Paulus aan die Filippense hierdie bevel, wees bly, wees bly. Dit is die opdrag wat hy ook aan ons gee, wees bly. Hy wys verder op nog iets, en dit is die duur van die blydskap. Paulus sê, wees altyd bly, altyd. Nou, u sal weet, daar is tye in die lewe waarin ons sonder enige moeite ons maklik kan verbly en gelukkig wees. Maar dan is daar ook daar wanneer dit moeilik is om te glimlag, die glans verdwyn uit ons oogheid of hy verdof, en die lied op ons lippe raak stil. En miskien kan u dink, jy weet Paulus, dis maklik om te sê, wees bly, maar dis nie so eenvoudig nie. Geliefdes, die waarheid van die saak is, dat Paulus albei hierdie kante van die lewe geken het. Juis in hierdie selfde hoofstuk 4 aan die Filippense skryf hy, ek weet wat armoede is, en ek weet wat oorvloed is. Van alles het ek ondervinding om genoeg te hê om te eet, sowel as om honger te ly, om oorvloed te hê, sowel as om gebrek te ly. Geliefdes, oorvloed en gebrek, applaus en minagting, vryheid en gevangenskap, gesondheid en siekte, eer en oneer, dit alles het Paulus geken. Sy pad was regtig nie 'n maklike pad nie, tog was hy altyd gedurig deur bly. Jy is ook daar in Filippi, waar hy destyds saam met Silas in die blokke en in boeie gesit is, het hulle lofliedere tot eer van die Here gesing en die Here aanbid tot in die middernag. Ons lees daarvan in Handelinge 16. En as hy van Rome af vir Timoteus skryf om sy reismantel saam te bring, dan is daar by Paulus geen teken van selfbejammering nie. Inteendeel, hy spoor hom aan tot blydskap. Geliefdes, Paulus het geleer om vergenoeg te wees met die omstandighede waarin hy homself bevind het. Wat so omstandighede dit ook al was, moeilike omstandighede, makliker omstandighede, Paulus het geleer om homself om vergenoeg te wees, ongeag. En dit is die boodskap wat die Here ook aan ons op hierdie dag wil gee. Die Here wil vir ons die belangrike les van vergenoegdheid
leer. Oor wat staan in 1 Tessalonisense 5 vers 18, wees in alle omstandighede dankbaar. As ons dankbaar is, is ons bly en het ons vreugde in ons harte. Hoor mooi, wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. As ons dankbaar is in alle omstandighede, beteken dit ons sal vergenoegd wees in alle omstandighede en dit sal 'n blydskap en 'n vreugde meebring. Jy sal weet, daar is mense wat nooit enige teken van blydskap wys nie. Daar is ook mense wat in tye van voorspoed hulle blydskap dan nou mooi vertoon. Maar dan is daar 'n derde groep en dit is mense wat selfs in die middel van die nag, in die middel van die storm, in die middel van die hongersnood, hulle lofliedere laat hoor. Dit is hierdie laasgenoemde groep wat in die besonder boodskappers van God is. Hulle verkondig nie die evangelie deur hulle woorde nie, maar deur hulle lewe. Wie en wat en hoe hulle is, blye, dankbare mense. Dit is tot hierdie laaste groep waartoe ek en jy opgeroep word om aan te behoort. Laastens wys Paulus ook op die geheim van ware blydskap. Paulus sê, wees altyd bly en hy kwalifiseer dit in die Here. Wees altyd bly in die Here. Wanneer Paulus hier praat oor blydskap, dan gaan dit nie vir hom om iets wat hy maar as 'n blote illusie beskou het of iets wat slaafs opgelê is nie. Dis nie teorie nie. Nee, hy het blydskap in sy lewe as 'n werklikheid geken omdat hy die bron van hierdie ware blydskap ontmoet het. Hy vind sy blydskap in die Here. In hom het hy vrede gevind. Lees ons in Efesiërs 2 vers 14. Aan hom kon hy sy sorge bekend maak in gebed. Lees ons in Filippense 4 vers 6. Van sy nabyheid was Paulus bewus. Lees ons in Filippense 4 vers 5. Deur hom was hy tot alles in staat. Lees ons in Filippense 4 vers 13. Op sy ryke voorsiening kon die apostel gedurig vertrou. Dit sê hy vir ons in Filippense 4 vers 19. Waarlik algenoegsaam en onuitputlik is die bron van sy blydskap. En daarom sê hy vir sy lesers in Filippi, wees bly, opdrag, wees altyd bly en in alle omstandighede moet julle bly wees, maar wees spesifiek bly in die Here, in wat die Here vir julle gedoen het, wat die Here vir julle doen en wat die Here vir julle nog gaan doen. Dit is die blydskap wat Paulus sy lesers in Filippi aanmoedig om te beleef en uit te leef. Geliefdes, die wêreldse mens sal homself of haarself kan wysmaak en sê, maar ek skep my eie geluk of ek is gelukkig waar ook al ek myself bevind. Maar geliefdes, hy of sy sal nie end uit daarmee kan volharde nie. Daar is maar net een wat dit wel kan doen. En dit is die Christen wat saam met Paulus geleer het om homself of haarself altyd deur en gedurig deur in die Here te verbly. Amen. Kom ons bid saam. Ons Here en Hemelse Vader, Vader, dankie dat U U seun gestuur het om vir ons te kom sterf aan die kruis. Here, dankie dat ons met U versoen is en dat daar vrede tussen ons en U is. En Here, dankie dat daar 'n ewige lewe is waarna ons kan uitsien. Here, ek bid dat ons hierdie vreugde wat ons behoort te hê as kinders van U, moet ons bly wees en opgewonde wees en dankbaar wees. Maar Here, dis my gebed dat ons opreg hierdie blydskap en hierdie vreugde in ons harte sal kan uitleef. Dat dit die evangelie is wat ons sal uitdra in hierdie wêreld sonder woorde. Here, ek bid dat U met elkeen sal wees, dat U hand van beskerming oor ons sal hou, wees ons elkeen naby. Ons vra dit alles in Jesus se naam.
Amen.